Dr. Aubrey Burger van JCRTS. Geliefdes, ek wil graag met u 'n nagsê-gebed deel. Wanneer u voel dat u weet nie wat om te sê nie voordat u gaan slaap nie, wil ek u aanmoedig, kom maar net weer terug hier na YouTube toe en dan kom bid jy saam met ons almal wat dan ingeskakel is hierdie nagsê-gebed. Ek bid vir elkeen 'n baie geseënde nagrus toe. Ek weet vir baie lyk die pad soms donker. As ek die hawelose mense so kyk, hulle lag die meeste van die tyd, want hulle het geen aardse skatte nie. Die woord van God leer ons, maak skatte in die hemel bymekaar, waar geen mot of roes dit kan laat vergaan. So baie mense sien neer op arme mense, maar niemand ken hulle omstandighede nie. Niemand mag 'n ander oordeel plaas nie. Niemand mag 'n ander oordeel plaas nie. In plaas daarvan dat jy vir 'n persoon skree wat armer as jy is, help hom of haar eerder. Moenie dink jy is beter as daai persoon nie. Die wat letsels los, wat se letsels los ons tog nie? Wat los ons nie agter in daai persoon se lewens agter nie? Gewoonlik letsels wat baie seer maak. Onthou net, jy slaap miskien vanaand in 'n warm bed. Onthou net, jy het miskien nou net 'n warm koppie koffie of tee gehad. Onthou net, jy is droog, jy is gemaklik. Maar onthou ook, ons almal dien dieselfde Vader, die almagtige God, die drie-enige God, Vader, Seun en Heilige Gees. Amen.